Afriforum se buurt en plaaswag het Vrydag 4 Oktober gesamentlike optrede met die plaaslike polisie in Riversdal en omgewing gedoen. Onder begeleiding van AO Chris Botha van die polisie het Afriforum se buurt en plaaswaglede in gemerkte voertuie deur Kerkstraat en Hoofstraat gery. Drie brandpunte is besoek, onder meer die Riversdal stasie, Jury Park by die ingang na die dorp en die taxi staanplek in die middedorp. Moeilike polisieheerbare area hier so by die ou stasie gebou. Baie donker beligting, ideale plek vir mense wat wil kwaad doen. Dit was al sterk skemer toe 'n groep van die lede en die polisie by Jury Park 'n draai gemaak het om inwoners te waarsku teen die gevare van die plek in die nag.